hotdog vir die hond gegee. Sy het hom nie klaar geëet nie. En toe sê sy, "Maar ek was lief vir my hotdog gewees." Stian was seker so 2 of 3. Toe ons see toe en die huis is so op teen 'n heuweltjie en ons dra tasse uit en ons pak uit en alles en hy gaan staan so by die eetkamervenster en hy kyk so vir die see en hy sê vir my tannie, "Hey, ja, kom kyk hierdie groot swembad." Moeder. Skoonsister is definitief my maid of honor gewees. Ja, ons familie en dis like ook lekker oor die weg en sy is daar by my gewees. Baie goeie maid of honor ook. Sy het my eintlik al gevra nog voor sy verloof geraak het eintlik om vir my te sê ek gaan haar maid of honor wees. Dis ek sê, "Okay, ek is in vir dit." Ek is baie opgewonde om aan die rok te sien. This whole time, my boyfriend is hyping up Stian about this amazing man, and he's just started dating this beautiful woman. So I can't wait to meet her. And I'm like, "Oh my goodness, I'm going to be her best friend in the whole world. I cannot wait." And I meet her, and I'm like, "She's too cool for me." Because Stian's a really cool dude. Like, he's very chill, very calm, and Sam's elegant and beautiful, and without even trying, she just is. And I took one look at her and I'm like, "Oh, cool. So she's out of my league to be my friend." And then she came around and she's like, "Oh, Megan, would you be my bridesmaid?" And I was like, "Me." Ons het so 'n geraamte gehad. Iemand het dit vir die kinders gegee en nou is net die geraamte daar en dis net seuns en nou het sy pop. Nou het sy vir Ahmed en sy dra vir Ahmed die hele wêreld vol. Ek het vir hulle champagne gekoop en sy vind toe die champagne, sê, "Kyk, die mense het die champagne." En hy sê, "Sit dit net neer." Eventually het hy nou die champagne bol in die rugsakkie in. En die ring in die boutsak. Hy dink nou, okay, laat hulle nou nie gaan hulle, want toe het hulle gaan perdry, hulle het gaan zipline gedoen. Toe gaan hulle op 'n staptoer en hulle het rugsakkies en koeldrank en goed by hulle gehad en hulle stap en hulle stap en hulle stap. Soos hulle daar bo is, sê hy, "Jesus, maar hy soek nou die perfekte view." Sy klap hom toe op die bout en dit is toe nou op die ring. Hy dink, "Okay, perfekte view. Dit daar gaan dit nou." Toe vra hy om te trou en toe steek hy die ring aan haar vinger. Ek dink sy het heel naweek met daai ring so gehou, met die vingers so gehou. Almal moes die ring sien. Ons is reg om te partytjie, ons is reg, jy weet, om te celebrate en net saam met ons mense te wees. Dit lyk so mooi. O, Stian gaan huil. Ek en my broer was heel eerste hier gewees eintlik vir Bosset, maar ons het net soos begin die klank opstel vir die bands wat vanaand gaan speel. So ons het so 4 verskillende bands, maar ons gaan dit so indruk in 'n uur in. Ja, ek en Stian het 'n Palm Hotel begin toe ons in Varsity was. Ons was saam met die koshuis gewees. 'n Paar lekker festivals gejol. Ek dink van die lekkerste was Splashy Fen gewees. Skedelkus, ons het bietjie vir Stian geadopt. Hulle is bietjie meer van 'n opera punk kind of lekker band, bietjie gees, bietjie moshpit as jy nou wil bietjie rof rock. Ja, Apollo is soos 'n bluesy country tipe ding. Wat lekker is nog steeds. Een was by sy bachelors, toe daar wat toe sit soos een of ander Marco van ding. Ja. Ou 12 uur begin die eerste band. Die tweede is ek en Stian met soos two-piece kick, akoestiek en slide. Maar die band wat voor ons was, naam is Goat Boy, nee. Goat Boy. Goat Boy. En dit is Hulle soundcheck. Oh, presies. Nou sit soos 12 uur die oggend. So kom ons loop daar in. Dit is die eerste ding wat jy hoor is Blues Festival. Een is die talent, hè. Ons noem hom die stisseldruk. Body group. As jy hom sien gitaar speel, sê jy verstaan. Hy sprinkel seker goodness oor die musiek. Dis 'n nuwe hoofstuk wat nou vir hulle oopgegaan het. Ja, ek is net baie bly dat hulle saam 'n nuwe hoofstuk kan doen, want hulle is albei baie goed vir mekaar. Kom ons stel dit so. Hy is goed met gitare, ek nie. Maar ek is goed met karre, hy nie. Ons lewe mekaar uit. Dit gaan 'n verskriklike lekker troue wees. Al die boys is bymekaar. Daar's 'n paar lekker bands wat gaan speel. Die venue lyk fantasties. Die weer is amazing. Ja, hulle het wonderlike mense in hulle lewe wat baie lief is vir hulle. En ja, ek hoop vanaand kan ons vir hulle wys hoe lief ons vir hulle is. Hallo my kind. Mamma. Oh, jy lyk cool. Ek het net so 'n. Jy lyk pragtig. Kyk hoe Dankie. mooi lyk jy. Jy lyk ook mooi. Ja, dankie. Dankie. Dis so lekker om hierdie dag met jou te deel. Lyk baie mooi, hoor. Dankie. Okay. Lekker Ek sê nogal vir hulle ons bid so laat dit nie reën nie. En nou is dit so warm met hierdie suit aan en alles. Dis lekker. Oh, is mooi, ja. Yes. Ek voel nou shanky. Irish man. Hey, jy lyk mooi. Hoe voel jy? Ja. Dankie, dankie. Ja, it's fine. Ons het soos 'n whisky shot nou gedrink, so nou is ek soos ja. Well, you know, ek jy's so vier het. Ja, iemand het die planne gemaak, maar ek is nie seker wie. Ja, jou vrou het en niemand weet wat dit is nie, want sy is En nie. niemand mag haar sien nie. Nee, ek het al gesien. Sy lyk okay. Ja, Baie alright. vra vir jou seker hoe voel hè. En dan Ja. bietjie soos Ek is nie eintlik nou nervous nie, maar ek weet nie of dit soos mooi insink nie. Mense sê ek dink nie deur die hele tyd gaan jy nervous wees nie. Ek Maar dink jy ja. het iets om voor te stres nie. Ek dink Ja, dit is ag, 'n ek dink is meer 'n afwagting. Ja. Soos 'n ja, ek weet nie, iets cools wat gaan gebeur en dis bietjie half surreal, want dit is soos hierdie dag wat jy al van hoor vandat jy klein is. Ja. En dit was soos die hele tyd die al hierdie reëlings en admin en alles en soos dis nou hier en dit voel nie regtig of dit al hier is nie. Ja. Ja, ek dink die oomblik het aangebreek. Dis die hele tyd soos ook nee, dis 'n paar maande weg, dis nog 2 maande, dis 'n maand, dis 2 weke weg en dit voel nog steeds of dit nie hier is nou nie. Lyk so mooi. Sam, jy lyk ongelooflik mooi. Stian, jy het mooi probeer. As dit vir jou ma was, jy weet ek nie hoe het jy gelyk nie, ja. 6 jaar gelede het die Tomb Raider en die Lara Croft Sam vol selfvertroue by 'n maatskappy opgedaag vir 'n onderhoud en Stian was al reeds daar gewees by die maatskappy en Stian vertel dat hy na universiteit by die maatskappy begin het en hy 2 tot 3 maande het hy daar gewerk en 'n baie verwese, moedelose meisiekind sien inkom het vir 'n onderhoud. En hy sê sy was totaal uitgestres geweest en sy baas was nogals redelik oud geweest. En Sam het ingekom met haar laptop en haar laptop het net gewerk as jy hom inplug by die muur. Toe gaan sit sy op die grond by die plug en hy moes by haar op die grond gaan sit het vir die onderhoud. En toe ek die vraag vra, Stian, was dit love at first sight vir jou? Het hy vir my gesê, "Ja, Steven, ek het eintlik regtig die girl net jammer gekry toe ek haar gesien het." Ongeveer 'n jaar later, toe raak hierdie tweeetjies beste vriende. Hulle besef dat daar ietsie meer kan uit daai verhouding uitkom. En Sam vertel dat Stian se droë sin van humor verseker die een ding is wat haar die heel eerste keer aangetrek het aan hom en dat hy haar verskriklik lekker kan laat lag. Stian vertel op sy beurt dat Sam se lag vir hom die heel mooiste was en dat hy het altyd ekstra moeite gedoen om haar te laat lag, want dis vir hom die mooiste deel van haar. Nou vir Sam, ek het nog nooit hierdie in 'n voorhuweliksberading ervaar ooit nie. Nou vir Sam was Stian die full package. Sy vertel vol verwondering hoe ontsettend slim hy is. Hoe hy net alles kan solution. Dit het haar net van haar voete afgeslaan. Hulle het mekaar 3 jaar geken en vandag is amper presies weer 3 jaar later wat hulle trou. So die getal 3 het dikwels by hulle opgekom. Die getal 3 in die Bybel ook 'n baie prominente getal is. Noag het byvoorbeeld 'n duif uit laat vlieg 3 keer. 3 mans besoek Abraham om vir hom te vertel dat Sara 'n seun gaan hê. Dawid het 3 keer neergebuig vir sy vriend Jonathan terwyl hulle van mekaar afskeid neem, 'n teken van ware respek. Petrus sê 3 keer dat hy Jesus nie ken nie. En ek het gedink dit was nogals 'n bad 3 keer en ek wil nie by die bad 3 keer stop nie, want daarna sê hy 3 keer dat hy Jesus liefhet. Die bekende woorde geloof, hoop en liefde. In 1 Korintiërs 13 vers 13. Die meeste van hierdie is die laaste wat liefde is. Alle goeie dinge kom in 3. Nie groot of groter nie. Grootste. En waarvan die grootste liefde is. Verklaar jy Christian Martinus Bouwer dat jy almal hier teenwoordig roep om jou getuie te wees dat jy Samantha Spencer tot jou wettige vrou neem? Is jou antwoord, en jy moet hard en duidelik praat, is jou antwoord geen beletsel nie? Geen beletsel nie. Dankie. Jessie, gee my net, daar was die beste geen beletsel wat ek al in my lewe gehad het, né? Samantha, verklaar jy Samantha Spencer dat jy almal hier teenwoordig roep om jou getuie te wees dat jy Christian Martinus Bouwer tot jou wettige man neem? Is jou antwoord geen beletsel nie? Geen beletsel. Mooi. Soos wat ek hier staan om my gelofte neer te lê, dink ek terug aan 6 jaar toe ons vir die eerste keer mekaar gesien het. Ek was nog net 'n paar dae by my eerste werk en jy was daar vir 'n onderhoud gewees. Ek het nog nooit in sielsgenote geglo nie en nog minder het ek geweet dat myne reg voor my gestaan het. Dit was 3 jaar later toe ons vir die eerste keer regtig mekaar in die oë gekyk het. Dis toe ek besef hoe verkeerd ek was. Jy is my beste vriendin, my gunsteling mens, my toekoms en my hele lewe. Toe ons verlief geraak het, was niks ooit meer dieselfde gewees nie. Jy het by my gestaan en my gewys hoe goed die lewe kan wees en ek waardeer jou elke oomblik net meer en meer. In die laaste 3 jaar het jy my meer laat lag as ooit tevore. Jy is so 'n ondersteunende mens en jy pas so maklik by my lewe in. Jy leer my om te gee, om lief te hê en om 'n beter man te wees. Ek waardeer altyd dat jy daar is vir my en bereid is om saam met my die lewe aan te pak. Van hierdie oomblik af en vir altyd beloof ek om jou altyd in ag te neem met elke besluit wat ek neem, om deur dik en dun by jou te staan en jou lief te hê. Ek sal saam met jou groei elke dag as individu in ons verhouding en in ons verhouding met God. Ek beloof om elke oggend koffie en Pronutro saam met jou te geniet, om 'n skouer te wees waarop jy kan huil en met liefde na elke klagte van die werk te luister. Selfs al sit jy ons op die eet terwyl ek in die middel van my Burger King is. Ek is baie lief vir jou en ek kan nie wag om die res van my lewe saam met jou te spandeer nie. Ek is joune en joune alleen vir die res van my lewe. Die woorde wat ek vandag sê is dalk nie genoeg om alles uit te druk nie, maar ek beloof om die res van my lewe deur my dade dit vir jou te bewys. Stian, alles wat jy doen en alles wat jy is, is 'n konstante herinnering van hoe goed God is. Die Here het my geseën met die grootste geskenk ooit. Hy het my gebede geantwoord en jou vir my gestuur. Nou dat ek hierdie groot geskenk van God ontvang het, gaan ek dit nooit laat gaan nie. Vandag maak ek hierdie belofte aan God en aan jou, Stian. Ek beloof om jou lief te hê op die mooi dae waar alles maklik is en goed lyk. Ek beloof om jou lief te hê op die slegte dae waar alles onmoontlik lyk. Ek beloof om altyd saam jou te lag, om saam jou te huil, om saam met jou weg van woede af te stap en om saam met jou fees te vier in die groot en in al die klein dinge. Ek beloof dat wanneer dinge moeilik gaan, ek saam met jou op my knieë gaan en saam met jou na God gaan draai. En wanneer dinge goed gaan, gaan ek ook saam met jou op my knieë gaan en ek gaan vir God dankie sê. Ek beloof om God eerste in ons huwelik te stel, sodat ek saam met jou 'n goeie fondasie vir ons lewe kan bou. Ek beloof om die Here saam met jou te soek en vir jou te soek. Ek beloof om te gee vir jou, jou in alles te kies en altyd aan ons huwelik saam te werk. Ons huwelik is my prioriteit en ek gaan alles doen wat ek kan om dit te beskerm met geloof, eerlikheid en liefde. En my belofte moenie ligtelik opgevat word nie. Ek staan hier voor die Here en ek staan hier voor jou. Ek weet van die goedheid wat ek vandag ontvang. Ek weet hoe maklik dit is om sterk te staan wanneer dinge goed gaan en hoe moeilik dit kan raak om sterk te staan wanneer dinge sleg gaan. Vir God en vir jou beloof ek om altyd te probeer sterk staan, om altyd met liefde op te tree en om altyd te verstaan dat deur God se genade het ek iemand so skaars soos jy gekry. Ek wil die res van my lewe saam jou spandeer. Ek is lief vir jou en ek kan nie wag vir hierdie avontuur wat ons saam pak nie. En dis is hier waar ek vra vir die ringe, sit die ring aan en dan sê met hierdie ring, Met hierdie ring trou ek jou trou ek jou in die naam van die Here Jesus. in die naam van die Here Jesus. Met hierdie ring Met hierdie ring trou ek jou trou ek jou in die naam van die Here Jesus. die naam van die Here Jesus. Voordat ons gaan na die meitjies te braai, dis ek hou daarvan om net eers te vra dat julle ouers en saam met Pieter net hier vorentoe kom en dan bid ons net eers saam met julle. Here, dankie vir die voorreg wat ons het, Vader, om vir Stian en Sam vandag in U bloed, Here Jesus, net te omvou en te omring en te cover. Amen. Here, en ons wil op hierdie oomblik hulle huwelik absoluut in U in anker, Here Jesus. Ek wil bid, Vader, dat enige wapen wat ooit op hulle huwelik gerig is, gekanselleer sal wees in die naam van Jesus. Ons bid oor hulle vrede en vreugde en absolute toekoms van hoop en liefde soos wat U dit vir hulle bestem het. Dankie dat hulle al twee, Here Jesus, vandag in hulle eie beloftes aan mekaar U erken het as die eregas in hulle huwelik. En Here, ons bid absoluut U seën en U goedheid en guns oor hulle in die naam van Jesus. Dankie dat U vandag by mekaar gevoeg het, Here. En dankie dat hulle weet dat U die belangrikste is in hierdie resep en ons kan daarom, Here Jesus, elke getuie wat vandag opgekom het, Here Jesus, net weer verantwoordelik spreek, Here, om vir hierdie huwelik te bid en saam met Sam en Stian hierdie pad te stap en saam met U, Here. Ek bid dat hulle vandag U hand sal vat, Here, en elke tree vorentoe U hartklop in hulle huwelik sal hoor. Dis ons gebed in Jesus naam en ons dankie daarvoor. Amen. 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 Nou aangesien Christian Martinus Bouwer en Samantha Spencer tesame toegestem het tot hierdie heilige verbintenis voor God en almal hier aanwesig en mekaar die hand te gee, verklaar ek dat Christian Martinus Bouwer en Samantha Spencer hier teenwoordig regtens getroud is in die naam van die Here Jesus. You may kiss the bride. Ek nou is getroud nou. Ek check vrou. Oh, hoe was daai? Jy het lekker gebewe toe ek het ook seker gebewe. Vir die eerste keer meneer en mevrou Bouwer. Sam, wil ek weer sê, jy my fenomenaal. Ah, ek is so bly vir hom wat jy. Soos die groter gedeelte van ons tyd op aarde saam, het ons saam beklei oor wie mag wat kyk. Wie die laaste doen ons weet. Dit was baie groot geveg geweest daai. Die word gebreek. Nou is jy volwasse vrou en nou breek jy uit saam met jou man. Saam met die Here weet ek julle het 'n blink toekoms saam. Ek is regtig so trots om te sien wie ek geword het en wie ek gegroei het as 'n mens. En ek hoop en bid dat jy die mooi paadjie sal verder stap wat die Here vir jou uitbeplan het. En jy het nou jou beste vriendin sal weet dat jy saam kan stap. So hou net vas daaraan. Kan ons asseblief 'n glasie drink op Stian en Sam? Mexico. Spice my love. I wanna chop you into bites. Oversized. As jy dan daai sparklers. Cut you with my silver knife. Perfect slice. Make a sandwich out of you. Put some ham on, make me chew. Turn the heat back on. I like that hot ding dong. Fall in love with green and red. Oh, the way you make me sweat, you make my taste buds boom. I can't get over you. Ooh, I wanna go to Mexico. Ooh, hot rivers flow through Mexico. Yeah. I wanna go. Yeah, fall in love with green and red. Oh, the way you make me sweat, you make my taste buds boom. I'm lost in sweet consume. Vandat my ma-hulle julle gesien het, het hulle nog nooit ophou praat oor hoe hulle nie kan glo dat Stian so 'n perfekte meisie gekry het wat perfek by hom pas nie. Julle is uitgeknip vir mekaar en ons weet die pad wat voor lê gaan net mooi inhou. Ek wil net vir julle baie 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 geluk en seën toewens in die toekoms. Sam, I'm very proud of you. I told you that today, and I'm always going to be proud of you for being able to find something so rare and special. Sam, jy is regtig letterlik my eerste vriendin gewees toe ek by Vega Johannesburg ingestap het. Ek sê dit is regtig 'n voorreg om jou as 'n vriendin te hê. Ek wens regtig vir jou en Stian alles van die beste toe. Ek is regtig baie bly jy het hom gekry. Ek moet sê, julle pas regtig ongelooflik goed by mekaar en ek is regtig dankbaar dat julle nou hierdie stap kon neem en ja, mag net 'n goeie en wonderlike lewe saam hê. Stian and Sam, I'm so happy that you guys got married. I'm very happy for you, both of you. Thank you so much for sharing your special day with us, for wanting us as your groomsmen and bridesmaid. We love you so much. Meneer en mevrou Bouwer, baie sterkte vir die res, dat julle vir mekaar lief bly, mekaar moet support. Ons is lief vir julle. Julle moet dit geniet en bly jonk vir 'n lang tyd. Ons is baie lief vir julle, ons is baie trots op julle, ons is so bly julle het mekaar gevind en mag die Here julle lewe verder net baie seën. Baie baie geluk met julle huwelik en hierdie spesiale dag. Dit was vreeslik mooi en ons het dit baie geniet. Van my kant af ook baie baie geluk en onthou net, enige probleem, kyk op na hom. Hy kyk na ons en hy lê ons pad vorentoe. Sian en Stam. Voorspoed met julle huwelik. Ons is al 2 jaar getroud. Ons weet alles. So kom net na ons toe. En dan ons weet asof julle alles sê wat julle moet weet. Maar sterk. Weet, maar okay. Ons hoop dit help. Ons wil net vir julle super baie dankie sê dat ons saam julle hier kon wees om julle spesiale dag te vier. Dit was amazing geweest. Stian, jou gitaarlicks op stage was amazing. Amazing. Sam het so mooi gelyk, regtig 'n freaky prinses. Ons het vir julle 'n lewe van liefde en lag en baie goeie gitaarriffs. Ja, ons sien so uit om die toekoms met julle te deel en ons vriendskap net verder te groei. Dankie julle. Stizzle Drip, Sam, Sam Stizzle Drip. Thank you for this wonderful wedding. We all had a blast. I can speak for all of us. Dit was 'n jol of a wedding en ek weet jou troue gaan 'n jol of a troue wees en ek kan nie wag tot ons dit kan met julle elke oomblik celebrate. Hierdie is nie die verlovingsparty, hierdie is die troue. Ek dink die musikant ouens wat die jol is almal net bly hulle het 'n gig gekry. Ja. There's few weddings where Actually you get a gig. fine, ja. And the gig was fun. And I think the people had a good time. Yeah, it was a good turnout. Yeah, it was a good turnout. Not too bad. I've played worse. Ja, baie baie liefde en laat die liefde baie baie lank aanhou en vashou. Asseblief, jy beloof dit een keer. Ja, ek beloof dit net een keer. Cheers, guys. Cheers. Cheers, julle. Cheers, Tizzle Drip en Sam Drip. Cheers, Tizzle en Sam.